Goeie graad 11, het is vandag die 29ste mei, ons is bij les 15 en soos jy seker, julle seker al weet, gaan die matrieks daarom die 1ste juni al terug, so een van die dae is het julle beurt, hopelijk nie meer so lang nie. Goed, ons is bij vraag 6, nog steeds van data en waarschijnlijkheid. Hulle sê die volgende tabel toon die aantal mense wat na elk van die volgende flieks gaan kyk het. Die flieks is by een van die twee komplekse, een in Sandton en een in Benoni gedurende die week van 5 tot 11 maart 2010 vertoon. So daar is kompleks A en daar is kompleks B. Dan vra hulle nou vir ons, die bestuurders wil bepaal hoe goed die diens is wat die komplekse aan die publiek lewer. Hulle gebruik die volgende vraag en dan moet ons dit natuurlijk nou beantwoord. Ok, by vraag 6.1.1 vra hulle vir ons bepaal die omvang van die aantal fliekgangers by kompleks A. Ok, omvang is grootste minus die kleinste. Ok, nou onthou, as hulle vir julle vra, julle kan so vinnig deur die vraag scan en kyk, as hulle vra wat is die mediaan, moet jy beslis die data van klein na groot gaan skryf, nê? Maar, as hulle nou hierso vra vir die omvang, en dan kan jy gaan kyk, onthou omvang is grootste minus die kleinste, onthou die totaal is nou nie deel van dit nie, so ons gaan sê, daai enekie is die grootste minus, daai ene is die kleinste. So, 10.175 minus 200, so die omvang is 9.975. Goed, ek hoop julle kan het sien. Ek weet nie, hoekom is dit so donker nie. Ok, in elk geval, dan vra hulle vir ons by 6.1.2, bereken die gemiddelde aantal fliekgangers by kompleks B. Maar dan sal julle nou sien, daar so Percy Jackson is daar nie een getal nie. So ons het nog nie daai aantal fliekgangers nie, nê? Maar hulle sê vir my, so ek moet die gemiddeld uitwerk sonder Percy Jackson, en dan moet ons ons antwoord afrond tot die naaste 100. So om een gemiddeld uit te werk, gaan ek al daai getalletjies wat ek het by mekaar tel, en ek gaan het deur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 deel. Ok, so ek het by mekaar getel, julle kan gaan kyk of ek reg is, of julle ook dit kry. So is 23.384 gedeeld deur 13, en dit geef ons 1.798,77, maar onthou hulle sê vir my, ek moet afrond tot die naaste 100, so dit is 1.800. Goed, dan vraag 6.1.3, wat er presentatie fliekgangers het die vertooning van Alice in Wonderland gedurende die week by kompleks A bygewoon? Ok, die presentatie, so presentatie is altyd die werklike getal gedeeld deur die groot totaal maal 100. So die presentatie vir Alice in Wonderland, daar is hy. So dit is 10.175 gedeel deur die grootte taal van kompleks A, 45.455, maal met 100 en ons kry presentasie van 22,38%. Goed, onthou, ek sê dit elke keer, as hulle nie vir jou sê, tot waar moet jy afrond nie, is dit tot 2 decimale plekke. Gewoonlik sal dit in die instruksie staan, voor in jou vraagstel. Goed, dan vraag 6.1.4, sê hulle vir ons hierso, nummer A, vir die fliek Josie, bepaal die verhouding van die aantal fliekgangers in kompleks A, teenoor die aantal fliekgangers by kompleks B. Gee jou antwoord in sy eenvoudigste vorm. Goed, kyk baie mooi hierso, as hulle vir ons praat van verhouding, dan is dit mos altyd een getallekie, dubbelpunt, een getallekie. Maar kompleks A sin moet eerste wees en dan kompleks B. Hulle kon dalk vir jou gesê, kompleks B teenoor die in kompleks A, dan moes kompleks B sy getal eerste gestaan het.
Goed, so ons gaan kyk hierso na Josie. Josie is daar 750 by complex A en hier by complex B is Josie 3000. So met ander woorde, as ons hom as 'n verhouding gaan skryf, is dit 750 dubbelpunt 3000 en dan moet ons hom in sy eenvoudigste vorm skryf. Nou wat jy kan doen as jy 'n verhouding het wat baie maklik werk, want jy moet mos nou gaan kyk wat gaan in 750 en in 3000 in sonder 'n res. Goed, nou hoe jy dit kan doen is jy kan gaan sê 750 gedeel deur, want 'n verhouding is altyd 'n breuk, is dieselfde as 'n breuk, gedeel deur 3000 is gelyk aan, oeps, kan jy sien, en dis 1 op 4. Nou, ek gaan hom nie geskryf as 'n breuk nie, ek moet hom gaan skryf as 'n verhouding. So daarom gaan skryf ek hom as 1.4. So dit is 'n maklike manier om jou verhouding te kry. Tik hom net soos in die sakrekenaar in, soos wat jy 'n breuk sal intik. OK. Dan vraag B vra hulle vir ons, wat vertel hierdie verhouding vir jou oor die aantal mense wat Josie gaan kyk het tussen die twee komplekse? Nou vir elke fliekganger, vir elke een fliekganger by kompleks A is daar 4 by kompleks B. So of jy kon gesê het kompleks B het 4 keer meer fliekgangers gehad vir die fliek as wat kompleks A gehad het. OK. Dan vraag 6.2 sê hulle gedurende hierdie week van 5 tot 11 Maart is 'n persoon ewe kansig by kompleks A gekies. Nou, ewe kansig, ek dink ek het die vorige keer vir julle vertel, wat beteken willekeurig? Dit beteken is net random gekies. Nou, ewe kansig is dieselfde ding. Beteken, dis maar net random gekies, daar was nie speciale methodes of iets nie, dit is net, almal het die ewe veel kans gehad om gekies te word. OK, so, kom ons lees weer, gedurende hierdie week is 'n persoon ewe kansig by kompleks A gekies. Wat is die waarskynlikheid dat die fliekganger Alice in Wonderland sou bywoon? Dit is kompleks A. So hierso is kompleks A, Alice in Wonderland. Daar was 10175 fliekgangers vir Alice in Wonderland en dan die totale hoeveelheid was 45455. So met ander woorde, waarskynlikheid is altyd met 'n word aangedui met 'n P en dan gee dit en dan sê jy wat dit is. Ek sommer net geskryf alles. So die waarskynlikheid vir alles is 10175 gedeel deur die groot totaal van 45455. Dan as ons hom gaan vereenvoudig, dan sien ons ons kry 2035 oor 9091. As jy hom net so gaan los, sal hulle dit nie verkeerd merk nie. Want die vraag sê nie, jy moet hom in desimaal sit of in persentasie nie. Ons het ook weer in 'n vorige werkkaart daaroor gepraat. Goed, so jy kan hom in 'n breuk los, of as jy bang is, onseker is en jy bang jy verloor punte, werk hom uit, skryf hom dan as 'n desimaal, of skryf hom as 'n persentasie. As hulle nie spesifiek vir jou sê, skryf hom as 'n persentasie of los hom as 'n breuk nie, dan kan hulle dit nie vir jou verkeerd merk as jy dit een van daai drie maniere gaan skryf nie. OK, dis net as hulle sê, skryf as 'n persentasie en jy het hom so geskryf, dan gaan dit verkeerd wees. Of skryf hom as 'n desimaal en jy het hom net so geskryf of net met die persentasie, dan is dit verkeerd. Goed, OK, dan vraag 6.3, vraag hulle vir my hierso, die sirkeldiagram op bladsy 117, nou hier is jou bladsy 117, koop jy kan sien, want ek my plek verloor, is 'n voorstelling van die inligting verskaf deur die bestuurder van kompleks B. So daai inligting wat daar is, die tabel, is nou hier op 'n sirkelgrafiek vir jou geplaas. Gebruik tabel 5 en die sirkeldiagram om die aantal fliekgangers by kompleks B vir die vertoning van Percy Jackson and the Olympians
vir die week te bepaal. So soos ek nou vir julle gesê het, daar is nie een getal nie, so ons weet nie hoeveel fliekgangers was hier nie. Ons kan ook nie dit uitwerk soos wat het hier staan nie, want ons het ook nie die totaal nie. Nee? So dis moeilik om hier net volgens die tabel te gaan uitwerk hoeveel fliekgangers was daar. Ek het 'n min inligting. Daarom gee hulle vir ons hierdie presentasies ook. Nou kan ons gaan uitwerk. Nou sal ons sien al die flieks wat daar genoem is, word hier vir jou gegee met elkeen 'n presentasie. Maar Percy het geen presentasie hierso nie, né? So met ander woorde, ek kan nou gaan uitwerk wat die presentasie was Percy Jackson and the Olympians. OK, hoe doen ek dit? Ek tel al die presentasies van wat ek daar het, tel ek by mekaar. Al die presentasies. Tel ek by mekaar en dan kry ek 79%. Dan trek ek daar 79 van 100 af, dan kry ek die presentasie van Percy Jackson is 21%. Goed, nou die vraag is nie bereken die presentasie nie, die vraag is bereken die aantal fliekgangers. OK, so ek weet nou dat die presentasie is 21%, so dit kan my nou help om te gaan uitwerk, kan weet, daarom nou verder te kan gaan. Hierdie vraag wat hier is, is 'n typiese vraestel 2 vraag. Hy is nie net sommer 'n straightforward vraag nie, jy moet bietjie mooi dink om te kyk wat jy moet gaan doen. So ons moes eers die presentasie uitgewerk het. Dan gaan ek en ek moet gaan uitwerk, wat is die totale fliekgangers behalwe Percy? So met ander woorde, ek gaan al die totale by mekaar tel, behalwe nou die een ek het om nie, né? So ek gaan die totaal by mekaar tel, al die getalle, en dan kry ek, as ek nou al die getalle by mekaar tel, kry ek 23.384. So, met ander woorde, die totaal is 23.384, behalwe Percy. So ek moet nou gaan uitwerk, wat is Percy? Al wat ek weet van Percy, is dat hy het, is 21%. Ok, het ek net gegooi som vou, dat ek net die hele ding hier voor jou kry. Ok, nou hier is nou 2 maniere om dan nou die antwoord uit te werk. Ek gaan eers die een methode vir jou wys. So wat weet ons? Ons weet dat 79% van hierdie sirkelgrafiek is gelyk aan al hierdie getalle wat ek by mekaar getal het, behalwe Percy. So 79% is gelyk aan 23.384. So ek wil gaan uitwerk wat is die getal vir 21%. So kyk mooi wat het ek gedoen, ek het om soort van in 'n tabel tabelletjie geskryf. 79% gee vir my 23.384. Ek wil uitwerk wat is 21%. So daarom sit ek 'n X. Nou die kinders wat van wiskunde afkom, is hierdie metode die makliker ene. Kinders wat nou al lankal van by Olette tyd is, wat nou al van die begin af is, gaan bietjie met hierdie metode sukkel. Ek sê vir jou, hierdie metode werk met enige tipe ding wat jy iets moet oplos. So dit sal goed wees as jy hierdie metode dan kan aanleer of net kan verstaan. Onthou, daai X is net 'n plekwaarde. Moenie jou doodskrik as jy 'n X kry nie. Jy kon net sowel daar geskryf het P vir Percy, of jy kon geskryf het F vir fliekgangers, of jy kan jou letter van jou naam daar geskryf het. Dit is net 'n plekhouer. So dan maal ek oor kruis. So ek gaan sê 79 maal daai plekhouer is gelyk aan 21 maal daai getal. Goed, dan werk ek dit uit. Dan wil ek mos nou vir die plekhouer alleen hê. So in hierdie geval X. Ek deel deur 79 aan weerskante en dan kry ek X is 6216 fliekgangers. So met ander woorde, dit beteken
Persiese totale fliekgangers was 6216. Ander manier wat jy kon doen, jy kon gaan uitwerk het, na 1 eenheid, 1 percentage toe gaan uitwerk het. So met ander woorde ons van 23,384, ons deel het dier 79, dan kry ons 1 percentage is gelijk aan 296 fliekgangers. Sien? So ek deel het na 1 eenheid toe. Ok, en dan vat ons wil weet hoeveel is 21%, so ek maal daai getal met 21. So dit werk ook altyd, as jy 'n ding vat na 'n 1 eenheidsverhouding, en jy maal dit met die volgende hoeveelheid wat jy wil hê. Goed, so ons kry ook 6216 fliekgangers. Ok, dan vraag 6.4. So hierdie vraag is regtig nogal 'n bietjie, het bietjie dinkwerk by. Ok, so gaan kyk na hom weer 'n keer, sorg dat julle dit kan doen. Dan kom ons by dan vraag 6.4. Hulle sê die fliekgangers koop lekker goed by die snoeptoonbank om tydens die fliek te geniet. Die snoeptoonbank bied die volgende keuses aan. Combo 1 is Coke, Springmelies en Smarties. Combo 2 is Sprite, Springmelies en Smarties. En combo 3 is Coke, Springmelies en Astros. Dan sê hulle die boomdiagram toon die moontlike uitkomste vir die keuses wat by die snoeptoonbank gemaak kan word. Die kombas word in 3 grootes verkoop, 'n klein, medium en groot. Ekskuus tog. En dan het hulle vir jou die boomdiagram geteken tot op 'n punt. Nee, hulle het nie alles daar ingevul nie. En nou sê hulle by 6.4.1 voltooi die boomdiagram. OK. So het ek net daai nou toemaak, dat julle nou net mooi kan sien. So met ander woorde, ek het 3 moontlike kombos wat ek kan koop. Kombo 1, 2 en 3, skies ek net gou 'n slukkie water vat. Goed, kombo 1, 2 en 3, en by elke kombo kan ek 3 moontlike groottes kry, klein, medium en groot. As ek kombo 1 koop, is dit klein, medium en groot. As ek kombo 2 koop, kan ek ook 'n klein of medium of groot kry. En as ek kombo 3 koop, kan ek ook 'n klein of medium of groot kry. Goed, so daar is my 3 kombos en daar is my grootes. Goed, en nou, so ek het dit nou daar voltooi, want daar het hulle klein en medium ingesit, so ons moes daar groot insit. Daar het hulle groot ingesit, so ons moes daar net klein medium ingesit het. En dan daar ene klein medium groot. Goed, en nou om die moontlike uitkomstes te gaan bepaal, by kombo 1 kan ek 'n kleintjie kry, of kombo 1 kan ek 'n medium kry, of kombo 1 kan ek 'n grootte kry, of kombo 2 klein, kombo 2 medium, kombo 2 groot, of kombo 3 klein, kombo 3 medium, kombo 3 groot. En daar is jou moontlike uitkomste. Goed, dit is belangrik, want hulle gaan 10-10-1 vir my die volgende vraag hieroor vraag. Goed, dan vraag 6.4.2, bereken die waarskynlikheid dat 'n klein kombo met Smarties gekies sal word. Nou moet ek nou gaan kyk, Smarties is by kombo 1 en kombo 2. So ek moet gaan uitwerk, hoeveel moontlike uitkomste is daar, waar ek Smarties, maar 'n kleintjie kan kry, klein kombo. So met ander woorde is kombo 1 en kombo 2 met klein. So ek gaan kyk na daai moontlikhede. Want by hierdie 2 is daar Smarties by. En dan gaan soek ek die kleintjies. So dan is daar 1, 2. Goed, dan sien ek, ek het 2, uit 'n moontlike 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So wat is die waarskynlikheid om 'n klein met Smarties te kry? Is 2 uit 9. Goed, dan vraag 6.4.3. Vra hulle vir ons, bereken die waarskynlikheid dat 'n medium kombo met Coke of Sprite gekies sal word.
Ok, Coke is combo 1 en Sprite is combo 2. O, en Coke is combo 3 ook. So, hulle sê, die waarschijnlijkheid vir die combo, medium combo met Coke of Sprite. So, met andere woorden, dit is enige van die 3 combo's wat je kan kry, maar net een medium. So, enige een van hierdie 3 waar daar een medium ter sprake is. Goed, so dan sien ons, daar is 1 medium, 2, 3 mediums. So dit geef vir ons die waarschijnlijkheid om een medium met Coke of Sprite te kry, is 3 op 9, en onthou om hom altyd te vereenvoudig is 1 op 3. En dan vraag 6.4.4, wat is die waarschijnlijkheid dat enige combo met springmielies gekies kan word? Goed, dus kyk waar springmielies. Daar springmielies, daar springmielies, daar springmielies. So dis ook by combo 1, 2 of 3 kry jy springmielies. En hulle sê nie so spesifieke grootte nie. So enige grootte, enige combo. En dit gaan natuurlijk wees 9 uit 9. So dit geef vir ons een totaal van 1. So jou kans om springmielies by enige een te gaan kry is 1. Nee, want is 9 uit 9, by allemaal is daar springmielies by. Goed, daar is hy, en dit is nou ons werkkaart les 15 gewees. Ek is nou so lus vir fliek met popcorn en smarties en coke light, en dan gooi ek die smarties binnen die popcorn. Oeh, dit is lekker, ek wonder wanneer gaan ons kan gaan fliek. Oké, jullie, maar jullie moeten een lekker dag verder hee, en ek sien jullie wanneer ek jullie sien.